Liewe vriende, die engel kom by Maria, en verrassend kom hy en hy groet haar. Ek dink ek skrik my uit my sokkies uit, as dit met my moet gebeur. Hier ewe skielik staan 'n gesant van die Here hier voor my, en kom groet my, mensekind. Ek sal nie weet wat om myself aan te vang nie, en dit is ook die reaksie wat Maria hier gehad het. Sy het nie geweet wat hierdie hele besoek inhou nie. En dan kom die engel en sê vir haar baie interessante woorde. Hy sê vir haar, God het aan jou genade bewys. Jy sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring, en jy moet hom Jesus noem. Nou hierdie naam Jesus was in die oud Hebreëse tyd 'n baie algemene naam. 'n Klomp kinders wat op straat rondgeloop het daardie tyd het die naam Jesus gehad. Dit was 'n absolute gewone naam. Ons sien ook dat in die evangelies kom die naam net Jesus ongeveer 600 keer voor. Die naam Here Jesus of Jesus Christus kom so iets soos 12 keer voor. So hierdie naam Jesus wil vir ons iets spesifieks kom sê, wanneer die engel het vir Maria kom sê. Dit wil kom sê dat Jesus, soos ek en jy, soos enige ander mens, gewone mens was. Ek kan al sien toe hy daar in die krib lê, dat hy net na sy geboorte, nou die van ons wat by baba se geboortes by was, kan dit sê, het daardie rooi pruimkleur gehad. En hy het heel waarskynlik met hierdie eerste aanskou van die wêreld sy oogies met sy vuisies gevryf. En hy dalk nog met sy duim in sy mond ook gelê. Toe hy groter geword het, in die stofstrate van Nasaret saam met sy maatjies gespeel. En ek glo hy was ook ondeend geweest, saam met sy maatjies. Toe hy groter geword het, het hy as Skrynwerker gewerk. Seker een van die mees nederigste werke wat daar was. Ek het baie vorige kere gesê, as jy Skrynwerker was, is jy baie kere ook as onrein beskou, want jy het kiste gemaak vir mense wat gesterf het. En baie keer het jy ook natuurlik met hulle kontak gehad. Heel waarskynlik het Jesus ook nog modder onder sy naels gehad. En die voete wat die vrou met haar hare gewas het en met haar trane en dit afgedroog het, was vol stof en vol eelte. Hierdie Jesus was iemand wat mense graag uitgenooi het, wat saam met hulle geëet het, wat saam met hulle huwelike gevier het. Hy het saam met die laagste van die laagste, die uitgeworpenes, het hy om 'n tafel gaan sit en geëet. Daarom het hulle Jesus uitgekry as 'n wynsuiper en 'n vraat. Daar was baie min mense wat met hom saamgestem het oor dinge. Hy was op 'n manier, was hy ook 'n rebel geweest. Hy het die status quo van daardie tyd omvergewerp, deur net die interpretasie van 'n klomp goed, te sê maar, wow, julle sê dit is so, maar ek sê vir julle. So Jesus het op 'n baie nuwe manier kom ingryp in hierdie wêreld. Maar aan die ander kant kom ons dan, en ons praat van liewe Jesus in die krippie. In beginsel, vriende, is daar nie fout daarmee nie. Ons leer ons kinders om te praat van liewe Jesus. Maar die krisis is, dat ons baie keer daarby vassteek, by hierdie liewe Jesus beeld. Hy raak vir ons eintlik maar net die kindjie in die krib. Die ene wat daar bly lê, en die een wat nie verder gekom het in hierdie lewe, waar hy kom ingryp het nie. En as gevolg daarvan, raak hy ook nie, soos ons hier gesê het in Kolossense, intens deel van ons daaglikse lewe nie. Daar's 'n baie interessante dominee Okkie Halfer het kom praat oor God se ingrype. Nou, ek wil jy moet mooi na hierdie ding wat hy eendag vir sy gemeente gesê het, mooi daarna kyk. Hy sê, liewe gemeente, julle wil hê dat ek elke Kersfees 'n klein, liewe goetjie op julle knieë kom neersit, dat julle so 'n bietjie perkie met hom kan speel. Maar as julle klaar gespeel het, sit julle hom weer terug in my arms
En ek moet maar sien en kom klaar wat ek met hom moet doen tot volgende Kersfees. En as ek hom deur die jaar gaan wys wat onder julle aangaan, in die familie, in die kerk, in die samelewing, in die politiek, totdat hy siek word daarvan, word julle vir my kwaad en sê, ek moes hom maar liewers net Kersfees uitgehaal het. Is dit nie inderdaad ook, liewe vriende, wat die wêreld met Liewe Jesus kom doen nie? Dat hulle hom so oor Kerstyd op 'n sekere manier op hulle knie kom neersit en perkie met hom speel nie. Wanneer dit hulle pas, wanneer dit hierdie opgeblaaste Kersseisoen is en die musiek in die besighede vals gespeel is al oor Jesus wat gebore is in 'n krippie. En die wêreld besef nie die implikasie van sy ingrype in hierdie wêreld nie. Ja, van Kersfees tot Kersfees raak hy weer verlore. Is hy nie deel van elke moment, van elke aspek van ons lewe nie. Want ons raak kwaad as ons aangespreek word oor sekere dinge wat verkeerd gaan in ons eie lewe, in ons huwelike, in ons gesinne. Dan wil ons dit nie hoor dat Christus deel van my lewe is, ook vandag, ook môre, elke dag, tussen Kersfees en Kersfees nie. Ons wil nie hê dit moet met ons gebeur nie. Dominee Halver sê, God het kom ingryp in hierdie wêreld met Jesus se geboorte. Hy het kom intens ingryp in die totale geskiedenis van hierdie wêreld. En ook in my en jou lewe. As ek die vraag vanoggend moet vra, liewe vriende, en miskien net die stelling moet maak, jy kry 3 tipes van mense, wat hulle self gelowiges noem. Die eerste ene is, wat erken dat Jesus gebore is. Dit is die krippie Jesus mense. Die tweede is wat dan al so 'n bietjie verder gevorder het, en erken dat Jesus Christus aan die kruis gesterf het, vir die wêreld. Maar het nog nooit deel van hulle eie gemaak het nie. En daarom bly dit ook, miskien net dan van Paasnaweek tot Paasnaweek, daarom ook nog. 4 Kersfees, hulle 4 Paasnaweek, en verder gebeur daar nie veel nie. Verder is daar nie veel sigbaar van hierdie God wat afgebuig na die wêreld toe, wat afgebuig het na jou en my toe, in my chaotiese, deur mekaar lewe kom ingryp het nie. Daar is nie veel daarvan sigbaar nie. En dan is daar die, wat sê, hierdie Here het ook opgestaan. Dis 'n lewende Here, wat vandag nog, deur sy gees en deur sy woord in ons lewens intens betrokke is. Elke faset van my lewe, elke kamer van my liggaamlike huis en geestelike lewe, moet deur God betrek word. Deurtrek word as dit ware. Bart het gesê, God het geword dit wat hy nie was nie. Mens. Kyk net eers daarna. God het mens geword. Immanuel, God by ons. Uiteindelik God in ons. Hy het sy hemelse koninkryk agtergelaat. Moet werk geag om dit agter te laat en te sê, vereers los ek dit daar. Word ek een met julle. En daarom sê Hebreërs ook vir ons, dis nie 'n hoëpriester wat nie simpatie met ons het nie. Want hy het elke versoeking, elke lyding, elke manier van menswees, het hy intens ervaar, soos ek en jy dit ervaar. Die Heidelbergse Katekisme sê vir ons, wat 'n soort van 'n verlosser het ons dan nodig? Hy sê, nie iemand wat nie weet wat dit is om mens te wees nie, maar iemand wat intens versoek is en ook mens was. Daar is natuurlik die ander kant ook van daardie antwoord in die Heidelbergse Katekisme. Maar, dan sê Bart ook aan die ander kant, en tog het hy gebly wat hy was. Hy was nog God. Ten volle mens, maar ook ten volle God. Dis waar ons in die teologie praat van die 2 nature leer van Christus. Hy was ten volle mens, maar ook ten volle God. En daarom sê die Heidelbergse Katekismes ook vir ons, met die ander kant van daardie vraag, dat Jesus Christus, omdat hy ook God is, kan hy ook ons verlosser wees. Want iemand wat net plain mens is, kan ons tog nie van ons sondes verlos nie. Want alhoewel Jesus deur al hierdie dinge van die mens is,
was hy sondeloos gewees en kon hy ons ook dan op daardie basis kon hy ons red. Hy het met ons geïdentifiseer as God, maar ook ten volle mens. En wat kom Jesaja dan? Jesaja steek nie vas by Jesus nie. Jesaja steek nie vas by die kindjie in die krippie nie. Liewe Jesus nie. Hy gaan verder en hy sê, wauw, kyk net. Hy is die wonderbare raadsman. Hy wat weet, die ewige Vader wat vir ons omgee, wat ons elke dag versorg en by ons is, soveel so dat daar nie 'n haar van ons hoof sal val nie. Magtige God. Magtige God wat tot alles in staat is. Hierdie wêreld, he's got the whole world in his hands. Wat hierdie wêreld dra met alles wat daarin is. Vredevors. Hy by wie daar die enigste vrede is, te midde van die onvrede van hierdie wêreld. Besef ons dit altyd, wie hierdie Jesus werklik is. Ons ervaar hom maar net as liewe Jesus. En tog kom hy. Luister wat sê Lukas ook hierso. Hy sê hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste ook genoem word. En hy sê die Here sal hom die troon van sy voorvader Dawid gee en hy sal as koning oor die nageslag van Jakob heers tot in ewigheid. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Hierdie Jesus is ook koning van die heelal. Hy is Heer van die Here en koning van die konings. Daarom, liewe vriende, is dit so maklik vir ons om hierdie Jesus te onderstel. Nie te besef van wie hy werklik is. Hy is daar om jou en my as mens te kom ondersteun, ons te dra, by ons te wees op 'n intense manier, maar hy is en bly ook God. Ons verloor so maklik respek vir wie hy is, omdat ons maar net praat oor die kindjie, Jesus, liewe Jesus in die krib. Hoor wat sê Salomo. Salomo het hierdie ding al besef, toe hy vir die Here 'n tempel wou bou. Sê die Here vir hom, wow, het gaan nie help nie. Toe sê hy, sou God werklik op die aarde woon? Die hemel, selfs die hoogste hemel, kan u nie bevat nie. Hoe dan nog hierdie tempel wat ek gebou het? Daardeur wil Salomo vir ons daar kom sê, jy kan God, Dr. Andri Silje het 'n boek geskryf, het God 'n handvatsel? Kan ons werklik vat kry aan God? En hy sê, nee, dit is onmoontlik. God is net te groot daarvoor. Ek het verlede Sondag, het iemand vir my gesê, kan ons nie meer praat oor wie God is en hoe God is nie? Sê ek van, ja, ons kan. Die vaderhart van God kan ons baie oor sê. Maar ons moet versigtig wees. Dit is uiters gevaarlik om te dink ek kan God so in my hand vashou. Om te dink ek kan presies sê wie God is. Dit is net nie moontlik nie. God is veel groter as wat ek wil sê of kan sê. As ek al die woorde gebruik het wat ek het, dan het ek alleenlik maar die oppervlak afgekrap van wie God werklik is. En daarom mense moet ek sê, wow, dit is net vir my onmoontlik om werklik te besef wie God is, in en deur Jesus Christus ook. Wie Jesus werklik is vir my te groot om regtig te besef. En daarom moet ons saam met Salomo sê, alles is net te groot om u werklik te omvat. Paulus, hoor net hierdie loflied wat Paulus as het ware gesing het. Hy sê, o die diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God. Hoe ondeurgrondelik is u oordeele? En dan probeer ons altyd sê, ja, maar dis presies hoe God se oordeel werk. Dis presies hoe God werk en hoe hy dink. Werk nie so nie. Hoe onnaspeurlik sy weë. Ons weet mos so baie goed wat God dink en wat hy doen. Ons hoop. Wie ken die bedoeling van die Here? Wie gee hom raad? Wie bewys hom die guns sodat hy verplig is om iets terug te doen? Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Erkenning gee aan wie hy is. En daarop kan ons maar net saam met Paulus sê, amen. Amen. Dit is waar ons dan uiteindelik by kom, wanneer ons oor Jesus praat. Liewe vriende,
Sal ons dit ooit verstaan? Soos 'n Maria, moet ons maar net verbuister staan daarvoor. Verstaan sal ons nooit, al dink ons so. Vasvang in 'n krippie? Onmoontlik. God het nie 'n handvatsel nie. God lê nie in 'n krippie nie. God is nie die een wat ons presies kan sê wie hy is nie. Hy is net te groot daarvoor. Aanbid? Ja. Elke oomblik van ons lewe. Ook in hierdie Kerstyd. Kan ons maar soos die wyse manne, kan ons voor hom kniel. Kan ons hom aanbid vir wie hy is, waarvoor hy gekom het om te kom doen. In erkenning van as dit nie vir hom was nie, was ek maar nog altyd, soos Kolossense daar gesê het, die ou dooie mens. Dood saam met die sonde. Maar hy het juis gekom om my vry te koop daarvan. Hy het die duurste prys ooit betaal. En dis om sy lewe te kom gee. Sy koninkryk af te staan. Vir jou en vir my. Daarom, liewe vriende, as ons in hierdie Kerstyd weer die fotootjies sien, die liedjies hoor van Jesus, liewe Jesus in die krippie. Kom ons staan een oomblik stil. Kom ons herinner ons net daaraan. Ja, hy is Jesus, wat in alle opsigte saam en met my kom identifiseer het, om te kon weet wat ek as mens ook deurgaan. Maar hy is ook die hoëpriester, wat God is. Wat God is en alles steeds in sy hande hou, ook my lewe. En Annie, ook vir julle in hierdie tyd, mag julle dit weet, dat hy ook met julle hartseer, met julle verlies, dat hy ook vir die volle daarmee identifiseer. Maar omdat hy God is, dat hy ook vir julle op sy hande kan dra, en kan vertroos soos hy alleen kan doen. Mag ons dit alles en almal, altyd onder alle omstandighede besef, wie Jesus werklik is. Ons val in aanbidding voor hom neer, en ons loof en prys hom. Amen.